Welkom by ons gids oor die opstel van 'n geloofwaardige projekvoorstel. Ons sal ondersoek hoe om 'n oortuigende plan aan te bied wat suksesvolle projekuitvoering demonstreer, verseker dat dit in lyn is met belanghebbendes se doelwitte en die waarde en uitvoerbaarheid daarvan effektief kommunikeer. Begin deur definieer duidelike doelwitte vir jou projek. Duidelik beskryf die spesifieke doelwitte wat jy wil bereik en regverdig die behoefte aan die projek. Verduidelik hoe dit 'n spesifieke probleem of geleentheid aanspreek. Volgende verskaf 'n omvattende omvang met 'n gedetailleerde beskrywing van die werk wat voltooi moet word. Sluit take, lewerbare items en projekgrense in, terwyl verwagtinge bestuur word om omvangskruip te voorkom. Besonderhede oor die effektiewe metodologie en benadering wat jy sal gebruik om projekdoelwitte te bereik. Sluit 'n realistiese tydlyn met belangrike mylpale en sperdatums om vordering doeltreffend na te spoor. 'n Realistiese begroting is noodsaaklik. Verskaf 'n gedetailleerde koste-uiteensetting, insluitend arbeid, materiaal en oorhoofse koste. Spesifiseer die benodigde hulpbronne, soos personeel, toerusting en materiaal. Identifiseer potensiële risiko's en uitdagings wat die projek kan beïnvloed. Skets strategieë vir die bestuur en vermindering van hierdie risiko's om verseker projeksukses en handhaaf belanghebber vertroue. Definieer duidelik sukseskriteria en moniteringsmetodes. Beskryf hoe die projek se vordering en uitkomste geëvalueer sal word en verseker dat prestasie ooreenstem met die gedefinieerde doelwitte. Ten slotte lê 'n geloofwaardige projekvoorstel 'n stewige fondament vir sukses deur die doelwitte, omvang, metodologie, begroting en risikobestuur duidelik te definieer. Dit verseker belanghebber vertroue en effektiewe projekuitvoering. Dankie dat jy gekyk het.